Maar partijkeer worden mensen entrepreneur uit nood. Ik denk in termen van net werksgeleenthede op die oomblik vir Afrikaanse mensen en so, beteken dat hulle eintlik op hulle self aangewese is en dan uiteindelik begin hulle met besighede en om werk te skep vir mense. Baie keer begin mense besighede om werk te skep vir hulle eie kinders en om, jy weet, so van om te sien na hulle toekoms. So ek dink daar's 'n groot beweging van entrepreneurs in die Afrikaanse omgewing wat uiteindelik gelei het oor die afgelope 20, 30 jaar na, jy weet, baie sterk financiële, ek wil amper sê, leiers wat uit die Afrikaanse omgeving kom, wat beteken dat 'n groot gedeelte van ons land se geld is maar nog steeds en groei nog steeds in 'n Afrikaanse omgeving. So, en ek kan dit bevestig deur net te sê, jy weet, vanuit 'n betaal televisie oogpunt wie ons kykers is, mense kan dit sien. Op die premium basis en so aan. Is nog steeds 'n hoeksteen van 'n groter besigheid. So daai ekonomiese ding is, sien ek in 'n groter konteks. Dan as ons kom by die kommersiële waarde van 'n taal, is weer eens behoefte en aanbod. Om behoefte te skep, moet jy vir mense bewus maak van 'n aanbod. So dit is eintlik 'n Dit is een baie sterk cyclische ding en hoe mens dinge plaas in die ekosysteem van bijvoorbeeld een kultuur of een taalgroep. Muziek moet gehoor word sodat mense kan hoor hulle hou daarvan en as hulle daarvan hou dan sal hulle dit wil bekom. Met boeke is dieselfde, films is dieselfde. As mense nie weet een film draai in die theaters nie, dan hoe gaan hulle weet om dit te gaan kyk? Ja, ek weet nie, ek dink, ek dink, ons moet vir mekaar sê dat ons weet dat as Afrikaanse mense oor die algemeen is ongelooflik loyaal aan hulle kultuurprodukte en aan hulle kunstenaars en produkte. Ek dink dit gaan ook oor gehalte. Ek dink, van die navorsing wat ons onlangs gedoen het onder jong mense, is daar duidelik vir ons gesê, dit maak nie saak en wat die taal is nie, solank het goed is, dan sal ek dit lees of ek sal dit luister of ek sal dit kyk. So daarom is dit baie belangrik vir al wat so vanaf die inkoop van 'n jonger generasie van Afrikaanse mense betref, dat ons dit wat ons aanpak vir hulle die moeite werd maak, want ons staan in kompetisie met baie internasionale inhoud. As ons dink aan inhoud, dan moet dit relevant wees. Dit moet relevant genoeg wees dat mense daarin belang stel om geld aan te spandeer of om loyaal teenoor dit te wees. Maar ek dink nie byvoorbeeld ek gaan 'n boek net koop omdat dit Afrikaans is nie. Ek dink 'n mens, as jy 'n boek gaan lees, dan gaan jy dit lees omdat mense vir jou gesê het dis goed, jy moet dit lees. En mense gedaai, jy weet, ons daai talkability bly nog steeds baie belangrik. En ek dink ons is bevoorreg in Afrikaans dat ons 'n tradisie het van skep en skryf en doen. So ek dink daar is 'n soort van, dit is deel van ons DNA, daar's 'n ingebore behoefte aan inhoud in ons eie taal. In 'n omgewing waar ons werk, moet jy baie versigtig wees om te stereotipeer. Ek dink dit is baie, baie gevaarlik. Ek dink die uiteenlopendheid van ons mark of ons mense is groot. Ek meen, mense verskil soos dag by nag. En wat sommige mense van gaan hou, gaan ander mense dit beslis nie van hou nie. So dit is daai fyn lyn om te soort van of iets vir iemand te wees, maar ook iets vir almal, vir, jy weet, in daai iemand. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.